Vriende en familie, ek groet u een en elkeen in die kosbare en dierbare naam van ons Here Jesus Christus. Baie, baie welkom hier by ons gemeente. Dit is nie onder die wonderlikste van omstandighede nie. En ons wil in hierdie tyd regtig vir julle sê dat ons saam met julle Tannie Marie se lewe vier, saam met julle die verlies van haar lewe rou en regtig saam met u voel. Ek dink soveel as wat Tannie Marie van u gemeente, van u familie was, was sy ook van ons gemeente familie gewees. En daarom, terwyl ek hier staan, gaan ek nie net Tannie Marie verwys as Tannie Maria Magdalena Elisabeth Loftus vandag nie, maar sy gaan sommer bly soos wat ek haar leer ken het en soos wat ek haar leer lief kry het as Tannie Marie. Kom ons sluit net die oë. En dan dank ons die Here vir vandag. Vader, wat 'n ongelooflike groot voorreg is dit om vandag voor u by mekaar te kan kom. Om te weet, Here, dat soos wat ons 'n geliefde, iemand wat vir ons baie spesiaal was, iemand wat na aan ons harte was, terwyl ons afskeid neem, Here, nog steeds vol van lof en vol van dank en vol van aanbidding teenoor u kan wees. Want Here, u is die een wat seker maak dat elkeen wat glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En daarom, Here Jesus, weet ek in my hart, weet ek soos wat ek weet dat die son môre gaan opkom, dat Tannie Marie nie dood is nie, maar dat sy lewe het en lewe in sy volheid. Want sy het lewe by u. En sien ons op hierdie dag al reeds uit, na daardie dag wanneer ons weer verenig sal wees, weer by mekaar sal wees. Wanneer die kring wat daarbo groei en hieronder krimp, weer voltooid sal wees. En ons weer sal lag en sal klets en mekaar sal geniet in die Here Jesus Christus. Hou haar veilig by u, Here, soos wat ons weet dat u sal, want u is die God van liefde, die God van genade, die God van lewe en die Here van ons aanbidding. Ons loof u naam. Amen. Die familie het gevra dat ons tydens hierdie diens nie liedere sal sing nie, maar dat ons eerder in hierdie stil en bietjie oordenkende hartseertyd na liedere sal luister wat na aan Tannie Marie se hart was. En daarom wil ek nou vra dat ons net so gaan sit en dan kan ons saam luister na Here I Am to Worship. Baie, baie dankie. Ek wil dan nou vir die van u wat die woord van die Here saamgebring het nooi om het saam met my oop te maak by Romeine hoofstuk 16. Ek gaan dit ook op die bord vertoon. So as jy nie die Bybel saamgebring het nie, is dit heeltemal oké, jy kan saam met my lees. Voordat ek gaan lees, wil ek net vir jy sê, die name wat in hierdie perikoop by mekaar gesit is, is van die verskriklikste name wat ek nog ooit in die Bybel gesien het. So as ek gaan sukkel om hulle uit te spreek, moet jy asseblief net aan die binnenkant vir my lag. Romeine 16 vanaf vers 1, daar staan. Ek beveel by julle aan ons sister Phoebe, wat 'n dienares is van die gemeente in Kenchrea, dat julle haar ontvang in die Here soos dit die heiliges betaam, en haar bystaan in elke saak waarin sy julle nodig mag hê, want sy was vir baie 'n beskermster en ook vir my. Groet Priscilla en Aquila, my medewerkers in Christus Jesus, wat vir my hulle lewe gewaag het, nie ek alleen dank hulle nie, maar ook al die gemeentes van die heidene. Groet ook die gemeente by hulle aan huis, groet Epenetus, my geliefde, wat die eersteling van Agaie is vir Christus. Groet Maria, wat baie vir ons gearbei het. Groet Andronikus en Junias, my stamgenote en my medegevangenes, wat in aansien is onder die apostels en reeds voor my in Christus gewees het. Groet Amplias, my geliefde in die Here.
Groet Urbanus, ons medewerker in Christus, en Stagis, my geliefde. Groet Apelles, die beproefde in Christus. Groet hulle wat van die huis van Aristobulus is. Groet Herodion, my stamgenoot. Groet hulle wat van die huis van Narcissus is, die wat in die Here is. Groet Tryfena en Tryfosa, vroue wat in die Here arbei. Groet Persis, die geliefde vrou wat baie in die Here gearbei het. Groet Rufus, die uitverkorene in die Here, en sy moeder en myne. Groet Asinkritus, Phlegon, Hermas, Patrobas, Hermes en die broers wat saam met hulle is. Groet Philologus en Julia, Nereus en sy suster Olympas en al die heiliges wat saam met hulle is. Groet mekaar met 'n heilige kus. Die gemeentes van Christus groet julle. Nou ons gaan net tot daar lees uit die kosbare woord van die Here af. Nou ek wil begin deur te sê dat hierdie gedeelte wat ek vandag gaan preek vir Tannie Marie se gedenkdiens is nie 'n boodskap wat ek sommer by enige iemand se gedenkdiens sal bring nie. Hierdie boodskap behoort aan iemand wat werklik 'n opregte en 'n eerlike pad met die Here Jesus gestap het. Wat diep spore in die harte van kinders van die Here getrap het. En daarom is dit vir my 'n voorreg om hierdie gedeelte met al die verskriklike name vir u te kan voorhou. Nou, sonder enige twyfel weet ek dat Tannie Marie 'n ongelooflike mens was. Sy was 'n besondere ma, ouma en vrou gewees. Ek weet dit sonder dat ek enige feite daaroor het, net omdat ek weet wie sy as 'n persoon was. Dis egter hier in die gemeente waar ek Tannie Marie leer ken het en waar ek haar sien blom het. Tannie Marie was een van daardie storieboek karakters in ons gemeente. Sy het in die oggenddienste ingestap soos 'n ridder op 'n missie en vinnig op iemand afgepyl met 'n storie wat sy hulle wil vertel of 'n paar vragies wat sy haar wil vra of 'n paar geselsies wat sy wil maak. Soveel so, dat as die voorsang begin het, het sy partykeer so gehop soos 'n kind wat gevang is met sy hand in die koekblik en dan moes sy vinnig haar plek vind in die banke om te kan gaan sit. Jo, sy het 'n plekkie in ons gemeente gehad. Sy was soveel meer as net die koster. Sy was deel van die gees van ons gemeente. So eie aan ons karakter soos die mure, die bome en die hart van elke gelowige wat op 'n sonoggend deur ons deure stap. As sy die oggend nie by die kerk was nie, het mense haar gemis. Jy het haar gewoonlik gehoor en jy het sommer gewoonlik gevoel as daardie bietjie energie by hierdie gebou instap. Ek het Tannie Marie leer ken as die koster van hierdie gemeente. 'N Amp wat sy met baie ywer en ernstigheid aangepak het. As my wilde jeugkinders op 'n Vrydag aand springmielies op die mat gemors het of 'n gordyn per ongeluk blou gekleur het of suiker op die kombuisvloer uitgegooi het, het ek geweet dat ek daardie Sondag baie lig gaan moet loop vir hierdie klein tannetjie. Sy was klein en fyn, maar ek het groot manne met vrees in hulle stemme hoor waarsku: "Tannie Marie gaan jou vermoor." Tannie Marie het geweet van liefde en van omgee. Sy het presies geweet wat in elkeen van ons se lewens aan die gang was en sy het jou sommer gevra. As jy jou gevind het, moes jy vinnig weer vertel het oor die niggie wat laas keer siek was, die toon wat jy gestamp het en hoe dinge nou by die werk gaan. As jy haar gevra het oor haar eie lewe, het sy vir jou gesê dat die Here vol genade is, maar dat ons maar so 'n bietjie kan bid vir die gesondheid, Ek het in die week met iemand gesels oor Tannie Marie en oor ander wat in haar portier is wat ons in die afgelope jaar of so in die gemeente verloor het, en die persoon het opgemerk dis maar net nog 'n pilaar in ons gemeente wat geval het. En hoewel ons gemeente deur die Here se genade vandag nog stewig en sterk staan, wil ek saamstem. Tannie Marie was 'n pilaar. Ten spyte van haar uitdagings, ten spyte van haar probleme, ten spyte van haar eie bekommernisse,
het Tannie Marie geleef vir die Here en vir die kerk waarin sy die Here kon dien. Elkeen van ons in hierdie gemeente kan getuig, ek kan getuig, van die werk wat die Here deur haar lewe in ons lewens gedoen het. Getuig van die gebed, die gesels, die gedruk, die geskaaf, die gedra van laste, wat Tannie Marie vir ons gedoen het. Terwyl ek gedink het aan Tannie Marie en alles wat sy vir ons gemeente gedoen het, so, sonder dat sy 'n amp of 'n titel of eer daarvoor gekry het, baie keer stil, baie keer in die agtergrond, het het my amper dadelik laat dink aan die vroue wat hier in Romeine 16 in die Nuwe Testament genoem word. Ek dink as Tannie Marie in daardie tyd geleef het, sou daar 'n goeie kans gewees het dat sy ook miskien onder hierdie vroue genoem kon word. En dat Paulus miskien vir haar sou skryf, groet vir Tannie Marie, kry haar rustig, en sê vir haar, ons sal die kerk skone. Hierdie vroue het in stilte, sonder eer en sonder aansien, vir die Here gewerk met elke gram van krag wat hulle gehad het. En hoewel hulle net vlugtig in die Bybel genoem word, net vinnig in die verbygang word hulle naam opgeteken, sal die ewigheidswerk wat hulle gedoen het vir altyd strek. Hulle was vroue van God, net soos Tannie Marie. Baie van hierdie vroue weet ons baie min van. Inteendeel, vir die meeste van die waaroor ons gaan waarna ons gekyk het in Romeine 16 vers 1 tot 16 word hulle name net in Romeine 16 vers 1 tot 16 genoem, nêrens anders in die Bybel nie. En ek glo dat alhoewel dit half sleg is, hulle dit so sou verkies, want mense wat die Here so gedien het, dien nie die Here sodat hulle name geken kan word nie. Hulle dien die Here omdat die Here gedien moet word. Nietemin noem Paulus in hierdie laaste groet in die brief wat hy aan die Romeine skryf ongeveer 26 name van mense wat pilare in die gemeente was, mense wat 'n noemenswaardige bydrae gelewer het. En is vir my interessant om op te let dat 10 van die 26 name die name van dames was. In vers 1 beveel hy 'n vrou aan met die naam Phoebe waar hulle al haar instruksies moet volg sodat hulle doen presies wat sy sê, want sy het planne. Hy groet in die volgende paar verse vir Priscilla en Aquila. Priscilla was getroud met haar man Aquila en hulle het 'n lang pad saam met Paulus gestap. Hy noem hulle in Handelinge 18, Romeine 16 en in 1 Korintiërs 16 vers 19 tot 20. Paulus groet vir Maria in vers 6, vir Jonias in vers 7 en vir Tryfena en Tryfosa en Persis in vers 12, almal vroue van wie ons niks weet nie, behalwe dat hulle die Here gedien het. In vers 13 insinueer Paulus dat die moeder van Rufus vir hom so belangrik was en so 'n belangrike rol gespeel het, dat sy vir hom ook soos 'n moeder was. En dan natuurlik in vers 15 Julia en Olympas, wat heiliges van die Here genoem word. Ek bewonder altyd name wat so per toeval vir ons in die skrif opgeteken word. Name van manne en vroue wat werklik 'n pad met die Here gestap het. En as ek aan hierdie vroue kyk wat Paulus hier noem en ek sien die dinge wat hulle gedoen het en die werk wat hulle gedoen het, het dit my so aan Tannie Marie laat dink, want in hulle lewens, in die manier hoe hulle met die Here omgegaan het, kan ons leer wat dit beteken om 'n man of 'n vrou van God te wees. Hulle is lewende illustrasies, werklike voorbeelde. Ek gaan dit later dalk weer noem, maar ons wat hier sit vandag is van die gelukkigste mense in die wêreld om vir Tannie Marie te kon ken. Nie omdat Tannie Marie wonderlik was nie, dit ook, maar omdat Tannie Marie 'n lewende voorbeeld was van 'n lewe wat aangeraak is deur die Heilige Gees van God. 'n Lewe wat veranderd is deur die krag van die kruis. En hoewel ons nou nie haar verhaal in die skrif kan kyk nie en na hierdie vroue eerder gaan kyk, weet ek dat hierdie vroue se lewens en haar lewens 'n ekko van mekaar was. En is ek opgewonde om te weet al die lewenslesse wat sy ook vir ons geleer het van man wees en vrou wees van God. Maar kom ons kyk na die Bybel.
En ons kyk na die vroue van wie se lewens ons werklik kan iets lees. En in hierdie gedeelte het ek maar net twee gedagtes gesien wat ek vanoggend met julle wil deel. Twee gedagtes van wat dit beteken om 'n vrou van God te wees. Nou vir die mans wat hier so is, wil ek nie uitsluit nie. Ons kan dit eintlik maar ook vervang met 'n man van God wees, want julle gaan sien dat hierdie vrouens van God eintlik die werk gedoen het wat 'n man ook moet doen vir die Here. En die eerste gedagte wat ek met u wil deel is, 'n vrou van God is 'n dienares van haar gemeente. Romeine 16 vers 1 sê, ek beveel by julle aan ons suster Phoebe, wat 'n dienares is van die gemeente in Kenchreë. Nou Paulus gebruik in vers 1 die woord dienares. Nou in die oorspronklike taal gebruik hy die Griekse woord diakonis. Nou diakonis is die Griekse woord wat ons gebruik het om die woord diaken af te lei. En hierdie woord het letterlik beteken iemand wat afgesonder is om in diens van iemand anders te staan. As jy nou byvoorbeeld by die huis iemand het wat die inkopies doen en die huis netjies hou en die rekeninge betaal en die daaglikse taakies gaan verrig, dan beskryf hierdie woord daardie persoon mooi. Dit was ook gebruik om byvoorbeeld te verwys na 'n kelnerin, 'n versorger of 'n bediende. Iemand wat in diens van iemand anders gestaan het. Paulus gebruik dieselfde woord om na homself te verwys en die diens wat hy vir die evangelie verrig het. In Kolossense 4 vers 7 gebruik hy die woord twee keer wanneer hy skryf, al my omstandighede sal Tychicus, my geliefde broeder en getroue dienaar diakonis en mededienskneg, dis mede en dan weer diakonis in die Here aan julle bekend maak. So Phoebe, die vrou waarna Paulus verwys in Romeine 16 vers 1, was 'n vrou wat gedien het. Wat arbeid verrig het. Wat gewerk het. En is ook nie net Phoebe nie. Hierdie hele gedeelte is vol van sulke getuienisse. In Romeine 16 vers 6 staan daar, groet Maria wat vir ons gearbei het. En in vers 12 staan daar groet Tryfena en Tryfosa, vroue wat in die Here gearbei het. Groet Persis, die geliefde vrou wat baie in die Here gearbei het. Hierdie vrouens het geweet dat wanneer jy 'n kind van die Here is, dan arbei jy vir die Here, dan werk jy vir die Here. Tannie Marie het ure en ure en ure van haar lewe tussen hierdie vier mure spandeer. Baie stil, baie keer baie sonder dank, besig om te arbei vir die Here en vir die kinders van die Here. Die volkie wil baie graag inkom, ons kan hom maar net ignoreer. Sy was besig om te arbei vir die Here. Jy sien, ek sien twee types Christene vandag in ons samelewing. Die eerste is die type Christen wat dink dat die Here daar is om vir hom of haar te dien. Daardie type Christen sal dinge vra soos, hoe kan die Here my seën? Hoe kan die Here my probleme oplos? Hoe kan die Here my finansies uitsorteer? Hoe kan die Here my gesondheid verbeter? Wat kan die Here nog vir my doen? En wanneer die Here nie daardie dinge doen nie, dan durf hulle nog kwaad wees vir God, want hy verrig dan nou nie sy diens aan hulle nie. Maar dan kry 'n mens die tweede type Christen. 'N Christen soos Phoebe, soos Tryfena, Tryfosa en Persis en Tannie Marie. 'N Christen wat nie vra, wat kan die Here nog vir my doen nie, maar eerder 'n Christen wat vra, wat kan ek vir die Here doen? Nadat die Here Jesus Christus my verlos het deur sy grote genade, nadat hy my oorgebring het van die koninkryk van die duisternis na die koninkryk van die lig, nadat hy vir my sy Heilige Gees gegee het om binne in my te kom woon, nadat hy my lewe verander het en my 'n seun en 'n dogter van die Allerhoogste gemaak het, nadat hy my hele lewe kom verander het, wat kan ek vir u doen? En dit is 'n vraag wat sy en wat hierdie vrouens
en wat elke Christen behoort te beantwoord vir die res van hulle lewens op aarde. In die katechismus van ouds het ons gevra, wat is die drie dinge wat ek moet weet? En die drie dinge wat ek moes weet is hoe ek verlore is in my sonde, hoe ek daarvan verlos kan word deur die genade en kruis van die Here Jesus Christus, en hoe ek in dankbaarheid daarna kan dien. 'N Vrou van God is 'n dienares van haar gemeente. Die tweede gedagte, 'n Vrou van God lewe vir die Here. In Romeine 16 vers 4 staan daar, wat vir my hulle lewe gewaag het, nie alleen ek dank hulle nie, maar ook al die gemeentes van die heidene. Jy sien in die tyd toe Paulus hierdie brief van die Romeine geskryf het, was dit nie baie maklik gewees om 'n Christen te wees nie. Het is baie maklik vandag om te sê dat jy 'n Christen is, is baie maklik om te sê dat jy 'n Christelike lewe lei, maar in daardie dae sou jou Christenskap jou iets gekos het. Sekere van die Romeinse keisers het gevoel dat Christenskap 'n bedreiging vir Rome is, dat hierdie Christelike Jesus Rome gaan omvergooi, en daarom het hulle Christene vervolg, hulle het hulle gejag, hulle het hulle doodgemaak. En in baie gevalle was dit so dat die Christene in die geheim by mekaar moes kom. Nou Priscilla en Phoebe, en Aquila haar man, was een van hierdie paartjies gewees van hierdie mense wat hierdie groepie Christene in hierdie gevaarlike distrikte by mekaar gemaak het en hulle dan daar 'n plekkie gegee het om die Here te laat aanbid. In 1 Korintiërs 16 vers 19 skryf Paulus, die gemeente van Asië groet julle, Aquila en Priscilla saam met die gemeente wat in hulle huis is, laat vir julle baie groete weet in die Here. So was die gevaar gewees in daardie tyd dat hulle in 1 of 2 of 3 dorpe en lande toe moes vlug vir hulle lewens, en dat wanneer hulle in 'n nuwe plek aangekom het, het hulle mense by mekaar gemaak en gesê, kom na ons huis toe, kom sit hier in ons huis dat ons die Here kan dien. Die taal wat Paulus gebruik in die oorspronklike taal van vers 4 is ook baie interessant. In Grieks gebruik hy 'n uitdrukking wat as ek dit letterlik vertaal, dan staan daar, wat vir ons hulle nekke neergelê het. Nou in daardie dae as jy onthou was, het hulle 'n blok, houtblok op die vloer gesit en jy moes jou nek op hierdie houtblok lê voordat jy tereggestel is. En Paulus kom letterlik en hy sê dat hierdie mense het so oorgegewe aan Christus Jesus geleef, hulle het so voluit vir die Here geleef, het was so al wat in hulle lewe aangegaan het, dat hulle nekke partykeer al reeds op die blok gelê het en gewag het vir die byl om te val. Maar hulle het nog steeds die Here gedien. Hulle was tentmakers van beroep, maar hulle was Christene eerste. Wanneer hulle tente gemaak het, het hulle dit gemaak net soos van tevore, maar hulle het dit gedoen sodat hulle Christelike lewens kon lei, sodat hulle tempels kon opsig, sodat hulle mense na Christus kon trek. Jy sien, ek sien weer twee verskillende types Christene wat hier na vore kom en wat ek in vandag se tyd sien. Die een type Christen is 'n mens wat sê, ek is 'n Christen, maar Christenskap is net 'n deel van my lewe. Dis soos die sport waarvan ek hou, vir TV-program wat ek kyk, vir gymnasium wat ek bywoon. Dis iets wat ek so nou en dan doen as ek een keer 'n Sondag by die kerk sit. Dis iets wat vir my waarheid is as ek vinnig in die aande moet eet. Dis iets wat ek werklik is in argumente, en wanneer dit by politiek kom is ek verseker 'n Christen, en wanneer iemand my daaroor uitvra, maar Christenskap is maar soos 'n baadjie wat ek aan en aftrek soos wat ek dit nodig het. Dis 'n deel van my lewe. Maar hierdie vroue, hierdie absolute vroue van God, het Christenskap nie as 'n deel van hulle lewe gehad nie. Christenskap was hulle lewe.
In Filippense 1 vers 21 skryf Paulus oor dieselfde ding as hy skryf, want vir my is die lewe Christus en die sterwe 'n wins. Hulle was so oorgegewe aan hierdie godsdiens, dit was so totaal en al hulle lewe gewees, dat as hulle moes doodgaan en hierdie Christenskap sou moes behou, dan sou hulle eerder doodgaan. Dit was al waaroor hulle lewe gegaan het. As hulle geleer het, was dit om beter Christene te wees. As hulle gespeel het, was dit as Christene. As hulle gegroei het, as Christene siek geword het, as Christene gesterf het, as Christene. Paulus is vir my 'n ongelooflike voorbeeld hiervan. Hy sit aan die einde van sy lewe in die tronk in Rome. Die doodsvonnis is reeds oor hom uitgespreek. Hy wag vir hulle om te kom in sy lewe te neem. En hy's in 'n letterlike gat in die grond in Rome. Hy's koud, want hy skryf, iemand moet vir hom asseblief 'n baadjie bring. Hy's siek, hy's maar, hy's uitgeteer. Meeste van sy Christen vriende het hom verlaat en kry hom vir hom skaam. En hy's daar in die duisternis, letterlik onder die grond besig. En dan skryf hy die woorde van Filippense 1 vers 20, hy skryf, volgens my reikhalsende verwagting en hoop, dat ek in niks beskaam sal word nie, maar dat Christus met alle vrymoedigheid soos altyd so ook nou, groot gemaak sal word in my lichaam, of dit deur die lewe of deur die dood is. Sien Paulus sit daar onder in die gat in die grond en hy sê, of ek nou dood gaan en God word verheerlik, en of ek lewe en God word verheerlik, solank God verheerlik word. Jy sien hierdie type mense, hierdie manne en vroue van God, het nie Christenskap as 'n aanhangsel, as 'n bysaak nie. Hulle die wêreld, hulle self, hulle eie lewe, hulle eie hoop, hulle eie drome, hulle eie gesondheid, hulle eie familie, hulle eie gedagtes as aanhangsels by hulle Christenskap. Ek sluit af. Tannie Marie was een van daardie mense wat vir my hierdie lewe uitgeleef het. 'N lewe toegewy aan Christus, 'n lewe wat veranderd is deur Christus. Maar pas op dat haar voorbeeld nie 'n getuienis teen jou word nie. Daar is baie mense wat dink dat hulle saak met die Here reg is omdat hulle 'n kerk bywoon. Daar is baie mense wat dink dat hulle saak reg is want hulle het 'n gebedjie opgesê of hulle is gedoop. Of hulle is goeie mense, of hulle gee hulle tiende, of hulle is deel van 'n uitverkore geslag, of dit en of dat. Maar die Bybel is baie duidelik, daar is net een manier waarop ons 100% seker kan wees, dat ons saak met die Here Jesus Christus reg is. En dit is dat jy na jou eie lewe sal kyk en vra, is ek 'n man en 'n vrou van God? Is ek iemand wat so oorgegewe leef vir die Here? Staan ek in sy diens? Is daar in my lewe 'n verandering, 'n leefstyl wat getuig van die kruis van Golgotha? Of het ek Christenskap in 'n hakkie in my lewe gehang? Moenie jouself laat mislei nie. Maak eerder jou saak vandag met die Here reg. Eer Tannie Marie deur dit te doen. En vra die Here om daardie werk in jou lewe te kom doen, sodat jy 'n nuwe lewe kan leef. Die Bybel sê die ou mens het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Hierdie nuwe lewe is nie 'n lewe waar jy nog in die middel kan wees nie, dis 'n lewe waar Christus Jesus eerste, middel en laaste kom. Dis 'n lewe wat 'n week beplan rondom sy Sondag.
Dis 'n lewe wat bid. Dis 'n lewe wat dien. Dis 'n lewe wat hom ken. Ek gaan Tannie Marie verskriklik mis. Dit was vir my verskriklik lekker om haar te geken het. En ek was baie, baie lief vir haar. Maar ek gaan nie oor Tannie Marie rou nie. Want soos wat ek vandag hier staan, weet ek dat ek weet, dat ek weet dat my saak met die Here reggemaak is. En ek kon in Tannie Marie se lewe sien, dat haar saak met die Here reg is. En daarom weet ek dat wanneer hy weer kom op die wolke, dan sal ek haar weer sien. En sal ek lekker vir haar lag as sy skrik, omdat sy besig is om geselsies te maak. Maak seker, my liewe toehoorder, dat jy daar is saam met ons. Maak seker dat jy daar is, as ons by mekaar kom. Eendag as jy in jou eie graf lê, en jou familie kom by mekaar, en hulle kom dink oor die lewe wat jy geleef het, dan het jy nie meer die kans om 'n woord oor jouself te sê nie. Dan is dit net jou lewe wat getuig. Die Here Jesus het gesê, aan die vrugte sal jy die boom ken, en soos die boom val, so sal hy lê. Kom ons bid saam, amen. Vader, ek weet nie wat anders as om te sê dankie, dankie, dankie nie. Dankie vir die unieke, interessante, vrolike, opgewekte lewe wat U met ons gedeel het. Dankie Here Jesus dat ons weet dat deur U genade daar nie so iets is soos dood nie, maar dat U die opstanding en die lewe is. En dat elkeen wat in U glo nooit werklik sterwe nie, maar lewe tot in ewigheid. Ek loof U, God van die wederkoms. Ek loof U, God van die opstanding. Ek loof U, Heilige Here. Ek loof U, Here, wat aan die Marie vandag vashou, totdat ons mekaar weer sien. Ons groete ook aan haar. Amen. Ek gaan nou vra dat ons net so gaan sit, en dan gaan ons weer eens na 'n lied luister in oor 'n stille oordenking. As jy my dan toelaat, wil ek graag vir jy twee briewe voorlees wat ons ontvang het en wat daar net gevra is ek vir jy moet voorlees. Die eerste sê, ons sister Marie, hoe geliefd was sy nie? Ek onthou hoe mooi Renée en Louisa gelyk het as my blomme meisies, twee prinsessies. So baie dinge het ons saam gedoen en beleef en soveel van ons geliefdes aan die dood afgestaan. Dan onthou ek ook nog ons kuiers en vakansies saam. Altyd by die see totdat hulle verhuis het, was groots hartseer. Doch het ons nog altyd gekuier saam tot in die Kreerwildtuin, ons laaste vakansie in Galagadi in Namibië. Was wonderlik en natuurlik het sy die eerste kabeljou op henties gevang. Wonderlike tye met my sis. Sy was so goed vir almal, haar kinders was haar lewe, sy sou enigiets opoffer vir hulle. Verlede jaar, na die dogter se heengaan, het sy weer kom kuier, versla, ontredderd, verward, maar sy kon nog met hulp stap. Ons kon haar bederf met see en kuier. Hierdie jaar kon ons sien die kruik was leeg. Karel Bremer Hospitaal was silverskoon en dokters en verpleegpersoneel so hulpvaardig en liefdevol. Ons kon vir ure by haar kuier. Die laaste dag het hulle haar in 'n privaat kamer geskuif. Ons het almal se boodskappe en liefde oorgedra. Lennert en sy gesin het stemboodskap gestuur wat ons oor en oor vir haar gespeel het. Ons het haar vasgehou. Psalm 23 en Gesang 177 vir haar gesing. Sy kon so mooi sing.
haar gebid, gesalf, haar verseker dat als en allemaal okay is. Sy wou so graag met Lennart se verjaarsdag by die huis wees. Baie dankie aan allemaal vir julle boodskappe en omgee liefde. Nanette, hoe kan ons jou ooit bedank vir wat jy vir tante Marie gedoen en beteken het? Altyd 'n sagte oor, sagte rusplekkie. Julle by haar kerk en vriende was ook haar familie. Ons was toe by Lampiesbaai net so mooi soos dat sy dit beskryf het. Ons groet tot weersiens ons geliefde suster, wat nou by haar geliefdes in die Vader se huis is. Nou die tweede brief. Liefste moeder en ouma, baie dankie dat ek ma vir 50 jaar as deel van my lewe kon hê, en dat ma so 'n goeie ouma vir my en Paula se kinders, ma se kleinkinders was. Ma se opregte omgee vir familie en vriende sal ons altyd bybly. Van my kant af, as ma se skoondogter, kan ek terugkyk en sê dankie vir alles wat ma vir ons gedoen het. Ek het so baie by ma geleer. Ek het net toe gekyk wanneer ma met ons kinders gewerk het, want ek kon sien hoe lief ma hulle gehad het. Ek sien nog steeds vir Joost op 'n stoel staan, besig om vir ouma 'n tas af te haal of 'n dowei te bære. Leonie wat voor ma sit, besig om ma se naaste Q-tex, want dit moet reg wees vir kerk. Ek hoor vir Danel die huis instorm om eerste vir ouma te groet en onder ouma se arm in te skuif sodat ouma 'n storie vir haar kan lees. Met die laaste kerkdiens wat ma bygewoon het, het ma voor my gestaan, gewag vir Nanette om ma op te laai. Ma het gevra of ma daarom goed lyk. Ma het altyd goed gelyk en dit is hoe ek ma sal onthou. Baie liefde, Lennart, Paula, Joost, Leonie en Danel. Ek gaan nou vir Joost en sy suster kans gee om vir ons die bedankings te doen. Baie dankie. Ons wil net graag vir Dominee Martin Botha baie dankie sê en bedank vir die diens wat hy gelei het. Ouma Marie was baie lief vir jou. Dan wil ons ook graag vir Tannie Waai, Antoinette, Jonita, Tannie Susan, oom Robert en Tannie Ann bedank. Wie so mooi na ouma gekyk het. As ook dokter van Staden en die verpleegsterspersoneel van die Karel Vermeer Hospitaal. Ouma het my geleer en vir 'n paar ander mense om resilient te wees vir al die wêreldse challenges wat dit vir ons gee, om sterker daai te kom. En net soos Dominee gesê het, sy is 'n pilaar, kan altyd by haar gaan staan, vir haar 'n storie vertel. En al sy geniet dit so. En ons dank almal. Dankie oma dat oma deel was van ons lewens. Ons lief homie. En sê hallo daar vir Tannie Louisa en vir Tannie Renai ook. Ons mis julle almal. Dankie. Ons wil niemand uitlaat nie. Ouma Marie was vir een en elkeen van haar familie, vriende en jonk en oud lief. Ons bedank ook die gemeente en haar susters wie gehelp het met die begrafnisse voorbereiding. Oom Kosie, wat kan ek sê, oom is deel van ons familie nou. Baie dankie dat oom so mooi na ouma gekyk het. Sisi, you were like a daughter to Omi. Thank you so much for looking after that well. Ouma se opreg en onvoorwaardelike liefde en vriendelike gees het haar my held gemaak in my lewe. Ouma het my geleer dat lewe 'n geskenk is en klein dingetjies ook saak maak. Ek sal ouma nooit vergewe nie en ouma sal altyd 'n baie spesiale plek in my hart hê.
Baie, baie dankie. Ek gaan dan nou vra dat ons allemaal sal buiten toe beweeg. Ons gaan na die muur van herinnering toe. Vir die van jy wat nie weet nie, jy kan net hier by die achterdeur uitgaan en dan net so om die hoek gaan ons daar by die muur by mekaar kom. En as ons eerst daar is, dan sal ons met die begrafnisformulier voortgaan. Baie dankie.